Die Instituut vir Blindes is 'n projek van Badisa. Hier benewens is ons ook betrokke by 3 nasorgsentrums vir volwassenes met intellektuele en of fisiese gestremthede. Irene, wat behels die werksaamhede van die instituut? Annemarie, weet jy, die instituut vir blindes is hierdie jaar 130 jaar oud en ons groot fokusing van die dienste is versorging en opleiding vir volwasse blinde, doofblinde en multigestremde persone. En ons werk nasionaal, so ons is nie baie gebiedsgebonde met ons dienslewering nie. Hoe wyd werk die instituut? Ons werk baie wyd. Ons kry navraag van oor die hele land, so ons akkommodeer hierdie mense. Ons is nie baie gebiedsgebonde tans nie, so alle navraag wat ons kry hanteer ons. Watter tipe ondersteuning benodig die instituut? Nommer 1 is ons maar altyd die gebrek aan fondse. Ons is 'n geweldige groot instituut en dit bly maar 'n kommerwekkende faktor om die lopende uitgawes maandeliks by te kan hou. Ons het fantastiese produkte wat nood projekte wat natuurlik die instandhou daarvan ook kommerwekkend is. En as ek dink aan ons nywerhede, ons het baie gehalte produkte wat ons lever met ons rottangprodukte, ons houtwerk, ons matrasse. So dit gaan oor bemarking vir ons van hierdie produkte en mense wat ons daardeur kan ondersteun. En as ek dink nou aan ons verpakkingsafdeling waar ons multigestremdes akkommodeer, is kontrakwerk vir ons daar, voel ek die antwoord. Natasha, wat beteken die instituut vir jou? Ek is nou al amper 19 jaar by die instituut. Ek het van pionierskool afgekom en weet jy, die instituut beteken vir my ongelooflik baie. Wie is sulke wonderlike mense by die instituut? Buiten my werk by verpakking, wat ek ook baie geniet, is ek baie gelukkig vir alles ek op die skakelbord aflos. Dit is vir my ongelooflik. Dit is net vir my lekker om hierdie knoppies te druk en in hierdie kantoor te sit. En nie die wonderlike personeel wat ons het. Weet jy, ons het sulke wonderlike personeel, van die susters tot by die hoofkantoor personeel. Almal van ons mense is sulke wonderlike mense om mee saam te werk. Dit is net vir my lekker. Ons staan hier by Altaretooi Nasorg, een van die Badisa sentrums vir volwassenes met intellektuele gestremthede. Wat is die programme en dienste wat julle hier aanbied? Ons het 'n verskeidenheid programme wat deur die multidisciplinêre span beman word. En ons het nie net werksprogramme hierdie op die oomblik staan ons in die werksarea waar mense wat op daai vlak kan funksioneer vir die hele dag in 'n werksprogram is, maar ons het ook aktiwiteitsprogramme vir mense wat nie al die vaardighede kan bemeester nie. En vir hulle het ons spesifieke programme waar ons vir hulle vaardighede aanleer, sodat hulle miskien eendag weer hier kan werk en waar hulle bietjie meer versorging en aktiwiteite moet kry. Watter uitdagings is daar in die versorging van volwassenes met intellektuele gestremdheid? Ten eerste is dit belangrik om daarop te let dat ons kliënte vir hulle totale lewe by ons gaan wees. So ons moet vir hulle 'n punt bewys dat hulle 'n doel het in die lewe. En ons moet omsien na hulle veiligheid en hulle algehele versorging. Amper soos wat 'n ouer vir sy kind by die huis sal sorg. En watter rol speel die gemeenskap in hierdie proses? Die gemeenskap is vir ons baie belangrik in die sin dat ons wil graag 'n omgee gemeenskap vestig waar die gemeenskap as 'n groter groep kan deelneem aan die aktiwiteite van die sentrum. So ons wil graag vir die gemeenskap 'n geleentheid gee om barmhartigheid te kan uitlewe teenoor ons kliënte en ons kliënte te gebruik as 'n spieël sodat hulle self kan spieël om te sien hoe uit hoeveel dankbaarheid hulle moet lewe vir dit wat hulle in die lewe kan geniet.